Okay, so saterdagoggend, dit is gister 'n lekker dag hier so by Huntex wees. Vandag is meer pret. So as julle agter my kan loer hierso, is die ouens regtig tot onder om in die straat ingekeu om in te stap by Huntex. So super cool, baie lekker atmosfeer. En dan vir al die mense wat hierso instap, die heel eerste plek wat hulle gaan raak sien, is Wildman. Die grootste, beste stalletjie wat jy gaan kan raakloop, is by Wildman. Ek sien uit om julle te sien daar binnenkant. Ek hoopelik het ek saam van julle gesels as julle hierso is. Altyd lekker om julle te gesels. Sien julle aan die binnenkant. Okay, so die mense queue iets verskrikliks hier agter reg om te maak. Hier is Henny saam met my. Môre, kom like, Huntex toe vandag. Asai, so ek sê nou net vir die ouens, hierdie fantastiese queue wat hier aan die agterkant is, stap hulle regtig by die beste stalletjie heel eerste in. En dit is by Wildman. Dit is by this guy the bell. See you later. Asai, julle sien julle aan die binnenkant. So kom ons gaan kyk hoe lyk dit soos die mense daar aanstap. Regtig super nice atmosfeer. Gister was amazing geweest. Julle gaan nou sien hoe lyk dit hier binnekant. Dit gons. Die mense is hierso. Die mense is honger vir Huntex. En dit is wat dit lekker maak. Ek sien julle nou wys hoe lyk dit hierso. So, daai queue wat julle gesien het aan die buitekant van die mense kom hierso in. En dan stap hulle hier reguit in. Kyk of ons die Wildman sign kan kry daarso in. Stap hulle hier in by Wildman. Wat het super lekker maak. Rudolf is daar aan die achterkant, moet vir Rudolf sê hallo. As hy. En so stap jy ons hier in. Dis amazing. Hier is die ander deel van die queue. So wat jy net wys hierso. Okay, waar die mense instap. Die mense reg maak om in te kom. Kyk of die kamera kan fokus. Daai groot queue daar agter. Kom hierdie kant in. En stap hier in saal 5 in. En hier waar dinge gebeur. Hier by Wildman. So stap so saam met julle hier deur. Dus net kyk, dit gons hier binnenkant, dit is regtig lekker, hier is baie mense, die atmosfeer is aan die brand, en is lekker om allemaal hier te sien. Kyk, lyk allemaal daar so. So is Edward besig met mense te gesels, Edward sê hulle allemaal daar. As hy hulle, hi. Ah, lekker, hier is Elmo ook, vir Elmo ook groet vanmorgen. Morgen, dag 2 van die Huntex, die mannen loop in. Yes, dit is lekker, nee? Lekker man, dis lekker. Dit is amazing om te sien hoe lekker al buiten kan. Ja, nie, die ouwe staan queue daar buiten, so maak seker, julle kry julle kaartjes en kom in en kom groet vir ons. Dit wat ons alles nou hier in die binnenkant sien, daar is nog meer mense al buiten. Asse, lekker dit, dag. Dit is lekker julle, alright. En dan stap ons aan, kyk, dit is lekker, deze van die dinge daar. Benny is daar so by die maskryf, raak besig, wees met mense te gesels daar. En al die kliënte, oeh, sorry. So, bietjie meer moeilik om vandag rond te beweeg tussen almal. So ek sê hier is regtig super baie mense en die atmosfeer wat mense hier so sien is net amazing. Ek gaan bietjie kyk of ek hier so 'n timelapse kan doen en vir julle net 'n idee kan gee van hoe lyk dit in die binnenkant en wat hier aangaan. Dis regtig 'n fantastiese gevoel om te sien hier so baie mense is wat nou aan die gang is. Lekker julle, chat nou weer met julle. Hallo!